Goeiedag, baie welkom by Mosaïek Oordenkings. Jare gelede is ek in Israel. Ons is by die woestyn, toe ons skielik 'n bokkie sien wat na vore kom. Maar die bok het so met sy een voorpoot gekap in die sand, sy neus in die lug gesteek en het gelyk of hy soek na iets. Die opmerking van een van die persone wat van Israel af is, is dat dit die herte waarvan Dawid praat. Dis Dawid se bokkie daai. En hy soek water. Sy hele lewe in voortbestaan hang van water af. En hy ruik hy. En hy kap in die grond en hy soek van die môre tot die aand om water te kan kry. In Psalm 42 skryf Dawid en hy sê, soos wat 'n hert smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan om voor die aangesig van God te verskyn? Dawid sê, sy siel het hy ontdek. Smag en verlang na God. Soos wat daai bokkie soek van die môre tot die aand. Soos waar hy bok sy hele voortbestaan en sy lewe afhang van water, hang sy siel sy lewe en sy voortbestaan van God af. Dit is nie net met hom so nie. Dit is met elkeen van ons. Jou siel is deur God geskape en jou siel het 'n diep verlange na God en kan nie regtig funksioneer en lewe voordat hy nie God gevind het nie. Het jy al ooit in kontak gekom met daardie diep verlange wat in jou is? En baie van ons is afgesny van ons innerlike wêreld. Ons weet nie eers ons het 'n siel nie. Ons luister nie na ons siel nie. Ons kom nie agter dat daar 'n diep honger en 'n verlange is nie. Party van ons ignoreer die verlange. Daar is iets, daar is 'n hinkering, maar ons dink ek moet net aangaan met die lewe. En iets in jou kwyn, iets in jou sterf, iets in jou gaan dood. En dit kan daartoe lei dat jou hele innerlike wêreld disintegreer, omdat jy dit ignoreer. Dis belangrik. Party van ons dink net, dit maak nie saak nie. Ons ag glad nie enige iets wat in ons binneste aan die gang is nie. Dit lei uiteindelik ook tot 'n groot dualisme in jou lewe. Aan die een kant kan jy alles hê, maar aan die ander kant is jy diep, ons sê, siels ongelukkig, omdat jy jou siel ignoreer. Daar is 'n verlange in jou. En hoe jy na hierdie verlange kyk, is ook so belangrik as jy dit ontdek het. Party van ons interpreteer dit en dink ek soek na 'n lewensmaat. Of ek soek na iemand anderster. Party van ons dink ek soek na God. Ek soek na sekere ervarings. Hoe jy kyk na jou verlange sal bepaal waar jy gaan soek en wat jy doen met daardie verlange. Dis 'n diep verlange na God, sê Dawid. En ek soek na God. En ek draai na God toe met hierdie verlange en hierdie hinkering wat in my is. Daar's 'n verhaal van 'n ou rabbi wat voor sy huis op sy knieë in die aand gesoek het na 'n sleutel. Van sy disippels wat verbygekom het, het vir hom gevra, "Wat doen jy?" En hy het gesê, "Ek soek die sleutel van my huis." En hulle het saam begin soek en hulle het vir hom gevra, "Dink jy dis hier rond waar jy dit verloor het?" Hy sê, "Nee." En vra van hom, "Hoekom soek jy?" Hy sê, "Omdat hier lig is." Hy sê, "Maar waar het jy dit verloor?" Hy sê, "Binne die huis. Maar dis pikdonker en ek kan nie nou soontoe gaan nie." Is so 'n metafoor, is 'n humoristiese storie, maar dit is hoe baie van ons met die lewe omgaan. Ons soek op die plekke wat vir ons bekend is. Ons is nie bereid om te gaan na die donkerte toe nie.
En dan dink ons dis buite. In die vervulling van hierdie hinkering waarmee ek leef, sal ek kry deur goed en ek sal van buite af kry. Terwyl dit eintlik binnekant is. Ons almal soek die sleutel. Die sleutel is God. En hierdie hinkering waarmee ek leef is van hom af. Die ou kerkvader Augustinus het gesê dat jy 'n honger in jou het en 'n verlange in jou het wat deur niks of niemand gestil sal kan word nie behalwe net deur God. So kom ons draai na hom toe. En ons vra hom om ons in kontak te bring met hierdie verlange en ons te vervul met sy teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dank U vir die woord wat 'n lig is vir ons pad, wat 'n kaart is vir die reis waarop ons gaan in hierdie lewe. Help ons om in kontak te kom met daardie diep verlange en dors wat ons het in ons siel wat na U is. Help ons om dit reg te verstaan, na U toe te draai. En ons vra U dat U daardie honger en dors in ons sal stil maak. In Jesus se naam.